Die krag van God se liefde. Oh, when I was so. Halleluja. Kom ons gee die Here 'n goeie prys. Your spirit leads me on by the power of your love. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Wat 'n atmosfeer in die teenwoordigheid van die Here. There's nothing so beautiful than the presence and the love of God. Die wêreld kan baie wreed wees. Daarom die liefde van God is 'n beskerming vir my en vir u. So when we face whatever things in our lives, there's the only best safe place is in the presence and the love of God. Waar jy weet sy liefde is eg. Is nie 'n aangeplakte liefde nie. Is 'n liefde wat weet vol ontferming is. A love that is there to protect you. A love that is there to save you and to help you. Greetings to the leadership. Elder Mike and Elder Uvis is not here this morning. And also I want to make excuse for Pastor Henry and his wife who are not here. I want to ask the congregation to keep on praying for them. Pastor Henry's wife, his mother, sorry, Pastor Henry's mother is admitted to hospital. So he is there to support her. We keep on praying for the family that the Lord will help them. Greetings to the congregation, our visitors, our students. Is there any first time visitors here this morning? Enige iemand wat vanoggend hier is vir die eerste keer? Kan u op u voete staan? Hallelujah! Yes, Lord! Hallelujah! Amen. Thank you, and I believe that the Lord is going to bless you. Amen. Family, this morning I'm just going to give an introduction because what I want to say to you this morning is by the start of September, the first Sunday in September, I'm going to do a study with the congregation on the book, First Letter Timothy. So I want you to go and make a study of First Timothy. And then in the first Sunday of September, then I'm going to do for the whole month, we are going to work through the book, First Timothy, the letter Paul writes to First Timothy. I want you to do your study so that when I preach, that you have already researched scripture. Amen. So this morning, I'm going to speak on the topic, save yourself. 1 Timothy 4:16, 1 Timotheus 4:16. So you can turn your Bibles to 1 Timothy 4:16. If you do not have your Bible, all the scriptures will be on screen. You can make notes. I encourage people to make notes, write something down. If you are a person that has a good mind and you have great knowledge and jy kan onthou, is dit fyn, dan stoor jy alles hier. Ek is 'n persoon, Rochelle, ek moet maar neerskryf, want ek vergeet gou. So I write my stuff down so that I cannot forget. Amen. As iemand vir my bel by die huis en sê, pastoor, jy moet môreoggend daar wees, dan sit ek dit op my foon en ek skryf 'n noot en ek plak dit daar teen my rekenaar dat ek nie vergeet nie. Amen. So, we are going to speak this morning on save yourself, 1 Timothy 4 verse 16. Last week we spoke on 1 Timothy 4:15, and we spoke about the believer has a responsibility to grow. It's your responsibility to grow. God supplied all the resources. It's your responsibility to grow. So if you do not use the resources provided by God, you will never grow. So that is important, and this morning we're also going to focus on the responsibility of the believers. It's not going to be long, but I want you To do your own study, and I want to show you the importance of the responsibility of the followers. And to you that are live streaming this morning, thank you for tuning in. For also those that are on YouTube following us, may the Lord bless you and may the Lord continue to keep you. Let us pray. Father, we thank you in the name of Jesus. I pray that you, by your grace and your mercy, allow me to preach the word of God this morning, not to add anything, but to say just what you instruct me to say. I pray that the Holy Spirit will lead me and guide me, and that all, oh God, that when we listen to the word, that the word who has the ability, the power, and the authority to change our lives, that by the Holy Spirit of God, do it in our lives this morning, and your name be glorified in Jesus' name. Amen. Before I go into the scripture this morning, and before I'm going into what we are going to speak on this morning, I want you to understand. I cannot put more emphasis on this thing that I'm going to speak on. It is deeply in my heart this morning. And the church are in dangerous times, and the church are in trouble, as I want to say this. For the real fact is that we have believers that do not make time to study scripture. The problem in church today is that we have believers that say they are Bible-believing Christians, but they do not put any effort to study the word. Therefore, we have false teachers and false preachers that say things that is not from God. Ek het vir julle 'n voorbeeld genoem. If I come here on a Sunday with a blikkie Doom en ek sê die Here sê ek moet julle spuit vanoggend en julle sê amen en julle almal kom vorentoe, that is a clear sign that you do not read Bible. Is that true? So there's a lot of confusion. Paul says in the end time there will be doctrines of demons. Doctrines as leerstellings van duiwels. So if there is doctrines of demons and there is a true gospel, it's utmost important as believers that we know true scripture. 'N Vrou het eendag haar seun, en dis 'n enkel mamma, sy het nie baie geld nie. Let's bear, they are still adjusting the camera, so let's bear with him. 'N Vrou het eendag baie moeilik en haar seun kerm by haar, hy wil graag 'n paar Nikes hê en hierdie mamma kan dit nie bekostig nie. En sy gaan koop 'n paar goedkoop tekkies en sy knip 'n Nike stickers uit baie mooi en sy werk dit aan en sy sê vir haar seun, "This is the Nikes." And he says, "Mom, this is not." Dis nie Nikes nie, want dit lyk nie soos Nikes nie, maar dit het 'n Nike sticker on. So what you must understand is, it is important because there's fake things and there's original things. There's only the truth gospel and then there's the false gospel. And it is our responsibility as believers to discern what is from God and what is not from God. Ek het gister op die radio gesê, en die van u wat gisteroggend geluister het, as 'n profeet opstaan om te profeteer, jy maak nie jou oë toe en sit ingetoe nie. You take out your book, you take out your pen, and you write down what the prophet says. Because the Bible says, if the prophet prophesy and what he said does not come forth, then it is not from God. So what needs to happen if somebody prophesies and the prophecy does not come forth, the prophet needs to stand in front of the church and the church needs to say to the prophet, "You are a false prophet and a liar." He needs to be exposed because it is the responsibility of the congregation to guard over the true doctrine of Christ. Therefore, if you read the Bible, a deacon or an elder, the deacons and the elders are men that are ordained by God to watch over the doctrine of the church. The eldership and the deacons are men that need to watch over the doctrine. I am not above them. If I say anything that is not from God, the leadership needs to call me in and say, "Pastor, you minister a scripture out of context and we need to debate it. And if it is found that the scripture were used out of context, I need to come in front of the church and to repent." Amen. So let's go on this morning. I'm going to touch only on the responsibility of the leader, and then I'm also going to speak on the responsibility of the congregation. In 1 Timothy 4:16, the Bible says the following: "Pay close attention to yourself. Concentrate on your personal development." I'm reading from the Amplified. "And to your teaching, preserve in this teaching, hold on to them. For as you do this, you will ensure salvation both to yourself and to those who hear it." Die Bybel sê, deur dit te doen, sal jy jouself red. Sal jy jouself red. So which means we have a responsibility to save ourselves. But do not get confused. That save yourself doesn't mean save yourself from sin. Because we cannot save ourselves from sin. Christ already saved us from sin when he died on Calvary. That save yourself does not mean save yourself from sin, because no man has the ability to save himself from sin. That save yourself from sin, because Timothy was the evangelist, but he was pastoring the church in Ephesus. But in Ephesus, there was false doctrine being preached. Paul says that you must be sure that when you do these things, you preach the true gospel. And if you preach the truth gospel, you save yourself from demonic influence and also those who follow you. Dis die gevaar. Luister net gou hier. If this scripture says, want deur dit te doen sal jy jouself red sowel as die wat jy hoor. So it's you and the followers. Listen to me. Then it is very dangerous to sit under a pastor or a teacher or a leader of scripture who does not know scripture. If he cannot save himself from false doctrine, he cannot save you. Verstaan julle wat ek sê? As jy onder 'n leier sit wat nie weet hoe om die woord van God te onderskei nie, then he cannot save himself. He will be misled and he will mislead you. Therefore, we have false teachers and false prophets and men and women in the pulpit who are taking advantage of the people of God. Paul speaks in verse 16 about saving yourself. That means when you believe this gospel and you have come to the truth of the gospel, you hold on to it by faith. In 1 Timothy 1 verse 5, Paul says the following: "Nor to pay attention to legends or an endless genealogies, which give rise to useless speculation, meaningless arguments, rather than advancing God's program of instruction." The other thing is, if you argue with somebody that believes the nonsense that is not from God, Paul says, do not spend time with all these time-wasting arguments. As jy met iemand praat en die persoon glo vas die ding en hy sê dis van die Here af en dis nie van die Here af nie. Paul says, do not spend time in trying to convert him, because he is being misled. The onus is on us, because he says the following: "Instructions which is grounded in faith." It is my and your responsibility to ground yourself in the faith so that you will not be misled. False teachers are there. If me and you are not grounded in the faith, we will be misled. Ek het gisteraand geestelik bitter kwaad en ontsteld geword toe ek na YouTube kyk van waar 'n vrou, die vrou teach that Jesus was created and the Holy Spirit is a woman and God the Father had sex with the Holy Spirit and Jesus was born. And people say amen to this. And if you are not aware and you do not understand scripture, people will say amen to ungodly doctrine. And the greatest thing, therefore the scripture says, we will stand before God and say, "Here, in U naam het ek duiwels uitgedryf. In U naam het ek geleer." Hy gaan sê, "Gaan weg, jou vervloekte." Because if you do not believe truth, you will be misled. And if you are misled, you are going to hell. Gaan die Here met die een wat my verlei, gaan die Here met hom afreken? Ja. Maar omdat ek nie die woord van God ken nie, gaan ek saam met hom hel toe, want ek het toegelaat dat ek gemislei word. In Ezekiel 34, I'm speaking on leaders, with the leaders. Timothy called and ordered apostle. Timothy was called by the apostle to guide and to protect the church from ungodly doctrine. Therefore, it is the responsibility of the leadership of this house to guard false doctrine from the people. In Ezekiel 34 verse 12, Ezekiel the prophet says the following: "As a shepherd cares for his sheep on the day that he is among his scattered flock, so I will take care of my sheep. I will rescue them from the places to which they were scattered on a cloudy and gloomy day." Verse 15, "I will feed my flock and I will let them lie down to rest, says the Lord." This is Jesus, our chief shepherd and chief commander. He says, "I will lead my people to rest," which means you can only go into rest in truth. Jy kan alleenlik rus in die waarheid because there's power in the truth. Jesus said, "I will take my flock and I will lead them into rest." That rest means I will take them from falsehood into truth, and in the truth, which is I, they will rest. Therefore, you need to be very careful to say amen to anything if it is not from God. The leaders has a responsibility, one, to feed the flock with good and revealed knowledge from God. Number two, leaders has the responsibility to lead the flock to rest in him. Therefore, we do not promote a man, we do not promote a pastor or a bishop or apostle, we promote Christ. Few years ago, I had a conversation with somebody, and he said to me, "Reggie, you need to be ordained as an apostle." And I said, "No, I don't think I'm ready yet." But when I went and studied the criteria of the apostle, the biblical apostles, I said to myself, I do not qualify to be an apostle, because there's certain criteria, and I can never be an apostle because one criteria, I'm not going to end it, but I just want to say this. One criteria of an apostle, he must have seen Jesus. Paulus sê, een van die vereistes van 'n apostel, jy moet die Here kan gesien het. Because this is biblical. The Bible says, dis hoekom Paulus sê, Paulus sê, is ek dan nie 'n apostel nie? Wat sê hy tweede? Het ek die Here Jesus nie gesien nie? So it's utmost important that when we ordained men, it's utmost important that we do not look to the outward appearance. We need to biblical scripture. Ek het eendag gepreek by 'n ordaining. Broer Ensign was saam met my, en na die ordaining, toe was die manne verskriklik kwaad, want ek het gepreek oor hy moet 'n man van een vrou wees. Hy moet nie 'n wyndrinker wees nie. Hy moet nie dit wees nie. Hy moet nie. Toe preek ek, hy moet, en toe ek klaar gepreek het, toe is hulle skande kwaad, want we ordain men and we do not look to criteria. As jy jou vrou het en 'n byvrou het, kwalifiseer jy nie. As ek maar pragtig preek, as jy lief is vir wyn, kwalifiseer jy nie. Because the Bible says he must not be a drinker. The Bible says he must manage his own house good. He's speaking of deacons and elders. Hy moet sy huis goed kan regeer, want as jy jou huis nie goed kan regeer nie, dan kan jy ook nie die huis van God regeer nie. Is dit nie waar nie? Therefore, let me say this. 1 Timothy 3 verse 2. Put on 1 Timothy 3 verse 2. An overseer must be blameless, beyond reproach, the husband of one wife, self-controlled, sensible, respectable, hospitable, able to teach. Hierdie goed. If you are submitting to leader or under a leader, and these things are not evident in the life of your pastor, you have the right to resign from church. As Pastor Reggie nie gasvry is nie, ingetoe is, bekwaam is om te onderrig, nugter nie, man van een vrou is hy. Therefore, when you see me, you have a response. If you see me in Wimpy with another sister, moet jy nie daar sit en jou foon net al in foto's vat. Ek gaan nou vir die Nee. You come to the table. En jy sê, "Pastoor, wie is jou vrou?" Pastoor is hier met die suster. En vra vir haar, "Wie is jy?" Because it's your responsibility to look at the criteria of the leader, and if he does disqualify, you call him to order. Maak dit jou besigheid. Moenie hardop maar gaan skinder nie, ek het vir pastoor haar gesien en hy drink. No, you come to the table and you say, "Sorry to interrupt. Wat gaan hier aan? Waar is juffrou?" Nee, is dit so? Is dit die waarheid? You call me to order, call me to responsibility. I need to say, "Sister," en dan sê ek ook vir jou, "Nee, juffrou wil nie gekom het nie." Dan sê jy, "Pastoor, jy moet ook nie gekom het nie." Is dit die waarheid? Halleluja. Jy moet ook nie gekom het nie. Dit is hoekom ek en my vrou praat, ek counsel nie 'n vrou alleen nie. Halleluja. My vrou moet as 'n getuie daar sit. Amen. Prys die Here, van die vrouens is lief, hulle hy lang lang trane, dan wil pastoor 'n drukkie gee. En dan is dit Eina Malena. If you look at the scripture, Paul speaks more of character. Paul speaks more of character than of position, title or status. There are men, and there's nothing wrong in desire to be a leader. There's nothing wrong with it. But first look to the criteria. First look to the criteria. As die pastoor, as ek vir jou, daar's 'n ander skrifgedeelte, ons sal dit in September maand doen. Daar's 'n ander skrifgedeelte wat sê you must have not inappropriate relationships with the people. So as ek vir 'n suster of een van die jong meisies, een van die studente stuur, "Joh, sy het hom lekker gelyk," dan moet jy vir my bestraf en sê, "Pastoor, jy's van die duiwel af." Want kos lyk lekker. Is dit daar? So you need to rebuke me and not entertain me. Is dit die waarheid? Let's go to, and now the reason why, let me, before, I'm just going to do three things and then done. The reason why men in the pulpit do these things is because the congregation do not understand their responsibility. Die gemeente verstaan nie, hulle het 'n verantwoordelikheid om die kerk tot orde te roep en om die pastoor tot orde te roep. It's a responsibility. And if you do not function in your responsibility, then I can come here, I can say anything, I can do anything, and you are too afraid to correct me. Daai skrifgedeelte wat sê, raak die gesalfde van God nie aan nie, het niks te doen met correction of a leader. And many leaders use that scripture to tell the people, you cannot touch me. If you touch the anointed, you will. That word "touch the anointed" means do not kill him. Gaan lees dan die konteks. So if you fear your leader, you are in a cult. As ek vir julle sê, julle kan nie my korrek nie. Die Here praat met my, I'm the set man, I'm the man of God. Dan is ons besig met 'n cult. Then you have the right to resign from the church. Let's speak on the responsibility of the congregants. Nou gaan ons praat oor die verantwoordelikheid van die gemeente. Wat is julle verantwoordelikheid? Kom ons gaan na congregants. Gemeentelede must examine the received word. Handelinge 17 vers 11. Acts 17 verse 11. I want to show you this. En hierdie mense, luister mooi, was edelmoediger as die Thessalonica. So Paul was in Thessalonica and now he moved now to the Bereans. Hulle het die woord met alle gewilligheid ontvang. So you listen and you receive. En elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was. So what did the Bereans do? They received the word and they went and every day they examined what was preached. And this is the responsibility of every believer. The Berean church had a readiness to learn. In contrast with the Thessalonians, who had a mixed response to Paul's message. The Bereans were praised for their willingness to engage with the teaching, that they had the right attitude and the right character. So what the word examine means, the word examine means a commitment to search for truth. The Bereans did not take Paul's teachings at face value, but sought to verify them against Hebrew scripture. So what happened? They didn't have the Bible that we do have today. They had the Hebrew scriptures. Now when Paul came, Paul preached to them out of Hebrew scriptures. And what they did is, they listened to Paul. And when Paul left, they study. Paul said that, what does the scripture say? And if what Paul says is not in line with scripture, we have the right to rebuke it. And every day these people had an eagerness to study, eagerness to find out truth, the eagerness to know. And they used the eagerness to search for truth so that they have a clear understanding of what Paul says. Dit is hoekom jy moet hierdie ding so ernstig opvat dat jy vir jouself sê, ek wil Jesus volg in waarheid. Ek gaan nie toelaat dat ek mislei word nie. Ek het eendag kom 'n vrou na my toe, toe sê sy vir my, pastoor, jare terug, ek is in hierdie gemeente en die profeet het opgestaan, die profeet het oor my lewe geprofeteer en ek wil by pastoor hoor, sy vertel my die prophecy, pastoor, is die prophecy van die Here af? Ek sê vir haar, listen here, you are actually speaking to the wrong person. You must go to the prophet and you must confront him. Because in your spirit you feel this is not from God. Ek sê vir haar, as ek na die profesie luister, dis nie van die Here af nie. But you need to go back and to confront the prophet. And she says to me, and it was very sad, Pastor, we cannot confront the prophet. And then I said to her, you're in the wrong church. Because if I cannot confront your pastors or your leaders, just do it in a godly manner. Moet nie onbeskof wees nie. Sê, pastor, jy het nou die ding gesê en ek verstaan nie so lekker nie. Can we sit and discuss scripture? And if I'm wrong, if I preach scripture out of context, I need to repent and ask the congregation forgiveness. Ek kan nie as broer Justin na my toe kom en sê, pastoor, jy het hier uit konteks en ek en hy praat. Ek het mos hier gepreek. Ek kan nie vir hom vergifnis vra nie. Ek moet vir die gemeente vergifnis vra. Because I misled the people of God. Number two, so you have a responsibility to examine scripture. Number two, congregants must test all things. In 1 Thessalonians 5:21, the Bible says, but test all things carefully, so that you could recognize what is good and hold firmly to what is good. Important thing is in by die werke waar goed geproduseer word, gaan niks uit die fabriek uit as die quality controller dit nie afgesign het nie. Is dit waar? Maar by die kerk eet ons alles op en ons het nie toegelaat dat dit gequality check is nie. Everything that needs to be checked. So Paul says, beproef die dinge. In die Engels sê, test all things. And when you test it like this. This is nonsense. This is good. I'm holding on to the good. And this is what testing means. You listen to the word. You test scripture and then you hold on to the good. Soos die ou mense gesê het, jy eet net die vis en jy spoeg die graat uit. And the last thing that I want to say to you, you have a responsibility to test. Test it through scripture. Hoe gaan ek dit toets, pastoor? Waarteen moet ek dit toets? Ek moet dit toets aanlyn met die woord. Therefore, I say every time when I minister, I say the following thing. If I make a statement, I must prove it by scripture. I cannot make statements without proving it by scripture. Everything that I say needs to be proved by scripture. Dierbares, in die hof gaan jy nie tronk toe as daar nie konkrete bewyse is jy die daad gedoen het. Alles werk op bewyse. In die secular wêreld, it works on evidence, quality control. And if the world and the secular world are so eager on quality control, hoekom eet die kerk alles op vir nonsens? Ons moet nie goed quality check. We need to check everything, because if you do not check everything en jy eet alles op, wat gaan jy ding eet? En jy raak siek. En jy het 'n maagkondisie. As omdat jy iets geëet het wat jy nie moes geëet het. Quality check it. Ek het eendag toe, jare terug, toe gaan ek Robben Island toe, we were an organization, en daai dag, ek dink dit was president Thabo Mbeki, het gekom op Robben Island, en ons wat daar gehelp het, ons het maar net die kos uit die kombuis uit gedra na die plek waar die president geëet het. En what was great, when we brought the food to the door, there were men that were standing there and said, first, we're going to test the food if the quality is good for the president. So if the world are on good and quality, hoekom eet ons alles vir soetkoek op in die kerk? En sê amen op enige ding, wat is van die Here af is nie? And we get abused in church. And we get taken for a ride in church. Because we do not do our homework and respect. We have a responsibility. And the last thing that I want to say to you. So you have a responsibility to examine it. You have a responsibility to test it. And the third thing, you have the responsibility to discern it. Is it from God or is it from men? 1 Thessalonians 2 verse 3. Kyk wat sê hy, sodat hy julle harte kan versterk om onberispelik te wees alligheid voor ons God en Vader by die wederkoms van ons Here Jesus Christus met al sy heiliges. Is that 1 Thessalonians 2 verse 13? But I'm going to read in the English. And also thank God continually for this, that when you receive the word of God, which you have heard from us, you welcome it not as a word of men, but truly the word of God. So Paul says unto the Thessalonians that after I have preached, you must discern, is dit die woord van die Here of is dit die woord van 'n man? You need to watch out and you need to go study and you need to go. Daarom, dierbaar is, elke keer as ek 'n gemeente gaan besoek en ek preek nie, I never go out without my Bible and without a book. I write everything down as I can, scriptures down, and then I go home and then I do my study. That must be the eagerness and the desire of every person in church. As jy ernstig is oor jou geestelike groei en jy's ernstig oor jou verhouding met die Here, dan gaan jy ernstig wees met waarheid en leuns. You will follow the truth and you will sit with scripture and you will study the word of God so that you will not be misled. Because if you are misled, it's by your own fault. Right, Pastor. One, examine scripture, test scripture, and discern scripture. Dis hoekom onderskei is die Afrikaanse woord. Onderskei. Mense sê vir my, die Here het my 'n gees van onderskeiding gegee. Waar het jy dit gekry? En hoe onderskei jy? Waardeur onderskei jy? Wat 'n maatstaf gebruik? As mense vir jou sê, "Hoe, die Here het my 'n gees van onderskeiding gegee." Dan vra jy vir hulle hoe? Waardeur? Wat gebruik jy om te onderskei? Jou eie emosies? Jou eie denke? Ons onderskei net hierdeur. Because if it is not in the word, it's not in the word. If it's not in the Bible, it is not in the Bible. So what do we do? If we discern through scripture. We read through scripture, and then when we look at things, we must make sure that what we discern must be, is it from God or is it from men? If it is from God, accept it. If it is from men, reject it. As jou produk daar by die quality control kom en die quality control sê hierdie produk is nie in lyn met die quality nie, ek gaan nie die stamp of approval daarop sit nie, dan wat maak hulle met daai produk? Hulle stuur hom terug. Gaan maak reg. The product cannot go out because if the product fail, the company's name will be in danger. And there will be serious things that needs to be done. Want as daai produk uit is, dan sit ons met 'n groot gevaar. Parmalat het die afgelope tyd, ek dink dit was 'n paar maande terug, wat Parmalat gesê daar's 'n sekere yoghurt wat van die rakke afgehaal moet word because there was something wrong with the product. But if the product is already on the shelves of the shops, it can be easy come into the hands of the buyers. And the buyers can eat it and get sick because they did not test the product correctly. Examine, test and discern it. Kom ons staan, kerk van die Here. Hallelujah, Jesus. Kom ons vra die Here vanoggend. Kom ons vra die Here vanoggend om ons te help. Help my, Here. Gee my 'n ywer vir die woord van die Here. Kan ons hy koortjie sing, "As ek maar net aan Jesus soom kan raak"? As jy vanoggend sê, "Here, gee my net 'n honger vir u woord. Maak my oë oop dat ek die woord kan verstaan." As ek maar net Aan Jesus soom raak. My geloof is U. En my Krag is in U. As ek maar Aan Jesus soom raak. Oh, aan Jesus soom raak. As ek maar net Aan Jesus soom raak. My geloof is in U en my krag is in U. As ek maar Net aan Jesus soom kan raak. As daar iemand vanoggend hier wat sê, "Pastoor, ek het gebed nodig," kom gou vinnig. Ek het gebed nodig. Thank you, family and friends, for watching this morning's live stream with us. I believe it was a great blessing to you. We really want to upgrade our live streaming equipment. If you are able to make a contribution towards our live streaming equipment, you can make a contribution. Our details will be on screen, and we will really appreciate it. And we believe that God is going to bless you. Amen.